Paie motoriste het vandag die lang pad aangedurf na die lang naweek. Hierdie tyd van die jaar is berug vir voertuigongelukke en baie hoë verkeersdruk. Oormiddagete het sowat 1600 voertuie per uur deur hooftolroetes van KwaZulu-Natal na Gauteng beweeg. Vanaf Limpopo na Gauteng was die syfer so hoog as 2000 voertuie per uur. Hoewel die padverkeersbestuurskorporasie nog nie die amptelike sterftesyfer bekend kan maak nie, was daar sedert donderdagmiddag verskeie noodlottige ongelukke op die paaie. In een van die ongelukke is 10 mense dood toe 'n minibus taxi en 'n bakkie in Limpopo teen mekaar gebots het. In nog 'n voorval is 'n voetganger van Johannesburg dood toe hy deur twee voertuie raakgery is. 'N woordvoerder vir ER24, Pieter Rousseau, sê daar is bepaalde foute wat mense maak wanneer hulle op 'n ongeluksoneel afkom. Rousseau sê egter daar is maniere waarop lede van die publiek nooddienste op ongeluksonele kan bystaan. Eerste ding wat jy doen op 'n ongeluksoneel, as jy op een afkom, is jy parkeer jou kar op 'n veilige plek en maak seker jy is sigbaar. Jy doen dit met jou noodligte of jou nooddriehoekies langs die pad. Volgende ding wat jy doen is, jy bel ER24 084-124 sodat nooddienste kan uitkom om jou te kom assisteer. Dan kyk jy in jou kar as jy 'n noodhulpkussie het, haal hom uit, sit handskoene aan om infeksie te voorkom en sovoorts. Dan gaan kyk jy na die pasiënte of die mense wat betrokke was in die ongeluk. As hulle nie asemhaal nie en jy is opgelyn KPR, kan jy dit begin toedien totdat nooddienste op die toneel kom. As daar 'n oop wond is wat baie bloei, kan jy iets vat soos gaas uit jou noodhulpkussie uit of 'n handdoek of 'n T-hemp of enigiets soortgelyks om op die wond te druk en baie erge harde druk op die wond te plaas, so hard as wat jy kan vir so lank as wat jy kan. Moet hierdie handdoek oplig om te kyk of die wond nog bloei nie. Hou net aan druk plaas totdat nooddienste op die toneel kom. Daar is egter dinge wat jy nie moet doen nie. Die verkeerste ding of die gevaarlikste ding wat jy kan doen op 'n ongeluksoneel is om 'n held te probeer wees, om iemand te probeer red en sodoende jouself in gevaar te stel of om 'n pasiënt te skuif. Moenie 'n pasiënt skuif behalwe as daar 'n onmiddellike gevaar is soos 'n kar wat aan die brand is. Die padverkeersbestuurskorporasie sê meer as 700 motoriste is gedurende die paasnaweek in hegtenis geneem. Die aanklagte wissel van dronk bestuur, oortreding van die spoedgrens tot oorlading. Die polisie het ook sowat 30.000 boetekaartjies uitgereik, terwyl nagenoeg 1000 busse en 350 ander voertuie geskit is, omdat hulle nie padwaardig was nie. Janice Raad, kyk net verslag, Johannesburg. Dit is dan ons eerste segment vanaand.